Het is wel zo mooi die omgeving. Ik heb nu weer al gezeten en kijk net naar die bomen en die wind. Wat zo so door die bomen waait. Toen denk ik daaraan, ik het op een stadium, was ik geïrriteerd met die wind bij een kamp of iets wat ons was. Toen zei iemand van mij, onthou net, daar is net een manier waarop die wind die Heere kan loof. Dat is door te waai. Ja, dis vir julle groot dag, maar dit is ook God se groot. En dit wil ons glo, dat hy van sy kant af dit aan mekaar gesit het. Sê, vir Jurgen en Nicole wil ek op 'n baie besondere manier by mekaar hê. Hierdie liefde is oorlopende liefde. Dit is selfloos. En ek dink elkeen wat hier is wat hulle goed ken, sal miskien saamstem dat daar 'n klein saadjie van liefde geplant is op 'n stadium. Dat hierdie saaitjie opgekom het en dat hy begin groei het en dat ons vandag eintlik hier die pragtige vrugte sien van daai saaitjie van liefde wat ontkiem het. En dis opwindend om te weet dat hierdie boompie groei van hier af vorentoe om ook groter en sterker te word. Ons kan nie met oor liefde praat, as ons nie by God begin nie, want hy is die definisie daarvan. Hy is die begin daarvan, dis wie hy is per definisie. Maar wat vir ons ongelooflik is, is dat God hierdie stukkie van homself, hierdie stukkie van sy eie karakter, dat hy dit nou vir mense beskikbaar stel. Dat mense mekaar kan lief hê.
Teken, jy is 'n man wat jou vrou lief hê soos wat Christus sy bruid, die kerk, lief het. En om sy hele lewe gegee het, nie om te heers nie, maar om te dien en om te begelei. En Nicole, jy moet weet dat het God is wat jou aan jou man verbind het, net soos die bruid ook aan Christus verbind is. Ek kan verklaar dat Jürgen Louis Geyer en Nicole Marais nou amptelik wettig getroud is. So dis daar kom.
En nou vir die grootste en belangrikste dankie. Nicole. Vir die wat geseën genoeg is om Nicole bietjie beter as die norm te ken, bietjie as 'n vriendin te kan hê en 'n vriendin kan roep, sal weet sy het 'n hart van goud. Sy is meer as my ander helfte. Sy is vol liefde, vol vreugde, net goeie nuus wat jy van haar af kry. Sy het altyd jou back. Dis kom ja, sy is Nickelback, dis sy noem dan. Vandag is ons offisiële span. Ek sien uit na ons memories van ek wat jy wat my skelm dat ek weier om my klere in die wasmandjie te gooi tot ons oorseese trippies. Goed of sleg, moeilik, maklik. Ek sal altyd die skouer wees daar waar ek kan huil. Ek sal altyd daar wees dat jy op my kan leun. Jy gaan af en toe ook skouer kan uithaal as ek huil. So hier is beide kante. This is where it all begins. Nicole, vanaand definitief, ek is by ver die mees geseënde man hierso. Jy is beeldskoon, jy is asemrowend, jy is 12 uit 10, meen ek is 10 uit 10, jy kry nie beter. My laaste belofte is aan jou en dit gaan die lys gaan langer raak. Ek beloof, ek sal jou altyd respekteer. Ek beloof, ek sal jou vir die res van my lewe op 'n pedestal sit. Ek beloof, ek sal van vandag af, elke dag, dit het in die verlede gebeur en gebeur en nou nog, elke dag liever vir jou wees. En ek beloof dat ek sal jou elke oggend wakker soen, voor ek gaan werk. Lief jou, my vrou.